Morelle, ek wil net seker maak julle kan julle woordsoorte onthou voordat julle die woordjies moet omkring in julle spelboeke. Die eerste woordsoort is die selfstandige naamwoord. Julle het hom in graad 1 ook geleer en julle het daar geleer dat dit 'n woordjie is wat jy aan kan vat en ietsie wat jy kan sien. Dit is so baie van die selfstandige naamwoorde is so, jy kan aan hulle vat en jy kan hulle sien, maar nie almal nie. En om te kan toets of 'n woord regtig 'n selfstandige naamwoord is, kan jy vir jouself sê dit is 'n of dit is die voor die woord. En dan kan jy gewoonlik agterkom of dit regtig 'n selfstandige naamwoord is. Byvoorbeeld die kat of 'n kat, die vergadering of 'n vergadering. Jy kan sê dit is die kat of 'n kat, of jy kan sê dit is die vergadering of dit is 'n vergadering. 'n Selfstandige naamwoord kan ook gewoonlik in die meervoud of verkleining geplaas word, maar nie altyd nie. Alle selfstandige naamwoorde kan nie in die meervoud of verkleining geplaas word nie, en ons kan ook nie aan hulle almal vat nie, en ons kan hulle ook nie almal sien nie. So as jy wil weet of dit 'n selfstandige naamwoord is, dan vra jy jouself die volgende vraag. Kan ek sê dit is 'n voor die woord, of dit is die voor die woord, of kan ek die woord in die meervoud sê, of kan ek die woord in die verkleining sê? So jy toets jou woordjie as jy 'n sin het. Sê nou maar die woordjie sê dit is 'n hond, dan kan jy hond, kan jy sê honde of hondjie. En omdat jy hom in die meervoud kan sê en omdat jy hom in die verkleining kan sê, weet jy hond is 'n selfstandige naamwoord. Dieselfde met dit is 'n kat. Jy kan sê katte of katjie, so jy weet dit is 'n selfstandige naamwoord. Dit is die nuus. Jy kan nie nuus in die meervoud sê nie. Jy kan ook nie nuus in die verkleining sê nie. Maar nuus is tog jou selfstandige naamwoord, want jy kan sê dit is die nuus. As pappa loop en pappa vra vir jou wat is nou aan op die TV, kan jy sê dit is die nuus, pappa. Dieselfde met dit is 'n vergadering, maar vergadering kan jy in sy meervoud sê en in sy verkleining sê, want dit is vergaderings of 'n vergaderingkie. Of as ek sê dit is 'n stoel, dan kan ek sê stoele of stoeltjie. So stoel is my selfstandige naamwoord. Die volgende woordsoort is die werkwoord. Jy het dit ook in graad 1 geleer. Jou werkwoord is 'n woord wat sê wat jy doen of gedoen het. So as ek byvoorbeeld sê die kat hardloop, dan vra ek vir myself, wat doen die kat? Die kat hardloop. So hardloop is my werkwoord. Ouma lees uit die Bybel. Wat doen ouma? Ouma lees. So lees is die werkwoord. Mama werk in die tuin. Wat doen mama? Mama werk. So werk is my werkwoord. Papa ry in die motor. Ry is my werkwoord, want dit is wat papa doen. Ek speel in die parkie. Speel is my werkwoord, want dit is wat ek doen. Sari was haar klere. Wat doen Sari? Sy was. So was is die werkwoord. Jan spring oor die muur. Wat doen Jan? Hy spring. So spring is my werkwoord. So as ek wil weet wat is die werkwoord, dan vra ek wat doen ek of die persoon.
So as daar staan die hond jaag die kat, vra ek, wat doen die hond? Jaag. Die hond jaag die kat. So my werkwoord is jaag. Nou kan jy en mama hulle 'n bietjie speletjie speel om die werkwoorde te oefen. Mama of papa kan sê, Simon sê, en dan moet jy dit doen wat Simon sê. In Engels speel ons om Simon says, nee. So sê nou maar mama of papa sê, Simon sê, spring. Wat gaan jy doen? Jy gaan spring. So spring is 'n werkwoord. So jy doen wat mama of papa sê. So as mama of papa sê, Simon sê, lag. Of Simon sê, sit. Simon sê, wit. Simon sê, loop. Simon sê, tafel. Simon sê, groen. Simon sê, lê. Simon sê, draai om. Simon sê, stoel. Simon sê, groot. Simon sê, huil. Simon sê, dans. Jy sal agterkom dat daar van die woorde is wat jy nie kon doen nie. So dit was nie werkwoorde nie, want jy kon dit nie doen nie. Nog 'n speletjie wat jy en mama hulle kan speel, is dat mama of papa 'n werkwoord in jou oor fluister. Jy moet dan dit wat mama hulle in jou oor gefluister het, doen of demonstreer. Die ander mense in die huis moet kyk wat jy doen en dan moet hulle raai wat die werkwoord is wat jy uitgevoer het. Die persoon in die huis wat dan eerste reg raai, kry dan die volgende beurt om te luister wat gefluister word en om dit te doen. So alles wat jy nou gedoen het, is werkwoorde. So as ons kyk na hierdie sinnetjies. Die eerste sinnetjie sê, die seun hardloop om die blok saam met sy pa. Wys vir mama watter woord in daardie sin is jou werkwoord. Die tweede sin, die kinders loop versigtig oor die straat. Wys en sê die werkwoord in daardie sin. Die babakie slaap lekker in haar bietjie. Wys vir mama hulle, waar is die werkwoord in daardie sin? Op hierdie skyfie kan jy nou sien waar was die werkwoorde. In die eerste sin was hardloop jou werkwoord, want dit is wat papa en sy seun gedoen het. In die tweede sin was loop jou werkwoord, want dit is wat die kinders doen. En in die derde sin is slaap jou werkwoord, want dit is wat die babakie doen. Dan kom ons by die byvoeglike naamwoorde, wat julle 'n bietjie vroeër hierdie jaar geleer het. Dit is woorde wat ons meer van die selfstandige naamwoorde vertel. Nou jy onthou, selfstandige naamwoord is 'n woord wat jy voor die tyd voor hom kan 'n die of 'n e sit. En dan beteken dit iets soos die muis of die kaas of 'n muis. Goed,
Nou sit ons byvoeglike naamwoorde by. Soos ek sê, die wit muis eet die sagte kaas. Dan verduidelik wit vir my hoe lyk die muis, wat my selfstandige naamwoord is. En sagte verduidelik vir my die woord kaas. En kaas is ook my selfstandige naamwoord. So wit en sagte is byvoeglike naamwoorde, want hulle verduidelik en beskryf die selfstandige naamwoorde. In die tweede sin, die groot hond hardloop vinnig, is groot 'n byvoeglike naamwoord, want hy beskryf die hond, wat my selfstandige naamwoord is. Derde sin, die vet kat lê en slaap, daar is vet my byvoeglike naamwoord, want vet verduidelik kat. Hy beskryf kat, nou weet ek hoe lyk die kat. My vierde sin sê, die rooi motor ry vinnig, daar is rooi my byvoeglike naamwoord, want dit beskryf vir my die motor, en motor is my selfstandige naamwoord. Die eienskappe van die byvoeglike naamwoord is weer eens, dit is 'n woord wat 'n selfstandige naamwoord beskryf. Dus, hy maak die prentjie reg in jou kop. Byvoorbeeld, die muis eet die kaas. Sy prentjie verander in my kop as ek die byvoeglike naamwoorde bysit. As ek na my eerste prentjie kyk, dan kan ek die prentjie so in my gedagtes sien, by die soos die eerste prentjie. Maar, as ek my byvoeglike naamwoorde wit en sagte bysit, dan verander die prentjie in my kop na die tweede prentjie hieronder, want nou kan ek sien, dit is 'n wit muis en dit is sagte kaas wat hy eet. So die byvoeglike naamwoord kan ook in trappe van vergelyking gesê word. Byvoorbeeld, wit kan ek dan sê is wit, witter, witste. Ons sê nou maar my byvoeglike naamwoord was sag, dan kan ek sê sag, sagter, sagste. Die byvoeglike naamwoord kan ook baie keer in 'n intensiewe vorm gesê word. So wit se intensiewe vorm sal byvoorbeeld wees spierwit. Dus, as ek kom in trappe van vergelyking sê, kan ek sê wit, witter, witste, en dan is 'n intensiewe vorm spierwit. Ek hoop dit help, as julle nie kan onthou wat die woordsoorte is wanneer julle dit moet omkring in julle spelboeke nie, gaan weer bietjie terug na hierdie skyfies en dan maak julle seker. Lekker werk!